Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Welkom terug by die oordenking. Die week stap aan en ons is besig om 'n baie interessante deel te kyk hier. Uitstorting van die Heilige Gees wat kom, maar ook hoe ek en jy geesvervuld kan wees. Kom ons lees saam Lukas 10 vers 21. Het sê, toe is Jesus vervul met die blydskap van die Heilige Gees en het gesê, O Vader, Here van hemel en aarde, dankie dat U die waarheid verberg het vir die wat in hulle eie oë so wys en slim is en het aan die kindertjies bekend gemaak het. Ja Vader, dit het U behaag om het so te doen. 'N ander aspek van die Heilige Gees is dat dit 'n dieper blydskap losmaak. Wanneer jy dit ervaar, wanneer jy Jesus aangeneem het en besef, maar hy het vir ons kom sterf en dat my en jou sondes vergewe is, ons is skoon gewas in 'n nuwe lewe, dan sal 'n blydskap wat ongekend is en is amper moeilik om woorde daarvoor te vind, maar ek dink vir lank het die mensdom en miskien kerk, het ons hierdie blydskap amper vals gemaak. Ons het gesê, nee, Christene moet net glimlag, volgelinge van Jesus moet altyd glimlag, het maak nie saak wat met hulle gebeur nie en dis nie wat hierdie vers sê nie. Dit sê, dit is 'n diepere blydskap. Hierdie gaan nie oor materialistiese dinge nie. Baie mense het, wanneer hulle deur swaar tye gaan, en sê hulle, nee, maar ek moet bly wees in die Here, ek moet glimlag. Maar hierdie diepere blydskap lê baie dieper as materialistiese dinge. Dis juist wanneer jy alles het, jy nog steeds 'n blydskap het en besef, maar dit gaan nie oor dit wat om jou is nie. Dit gaan oor wat hier binne in jou is. Wanneer jy heeltemal plat op die aarde is, dinge het met jou gebeur wat jy nooit sou dink nie. Mense het jou teleurgestel of jy is dood, iemand is dood in jou en jy is deur die dood gekonfronteer of wat ook al, klomp goed het gebeur. Maar iewers in daai hartseer en pyn kan jy nog 'n mate van blydskap vind en dis hierdie. Dis wat die Heilige Gees vir jou en my bring. En wanneer jy dit het, beleef jy dit. Jy sien dit in ander mense en jy kyk na hulle situasies en dink, hoe kan hulle nog asemhaal? Hoe kan hulle nog aangaan met hulle lewe na dit wat met hulle gebeur het en hulle het hierdie rustigheid, hierdie blydskap binne in hulle en dan besef jy, dis iets groters en dis die Heilige Gees. So vandag wil ek vir jou vra, wat 'n blydskap beleef jy? Is dit als materialisties? Is dit als deur resultate, dit wat in die werk gebeur of in die wêreld gebeur? Of het jy 'n diepere blydskap wat van die Heilige Gees afkom en besef jy dit en beleef jy dit? En as jy doen, dan kom maar voor en besef maar, ek is bly, want die Heilige Gees is in my. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelse Vader, dankie vir hierdie groot gawe, dat U vir ons blydskap gee, dieper as dit wat ons sien, dieper as dit wat ons beleef op aarde, dieper as dit wat mense vir ons kan gee. 'N blydskap wat net van U afkom, Here, en dis moeilik om te verwoord, maar wanneer ons dit het en beleef, dan besef ons, dit is in moeilike tye, selfs wanneer teëspoed en al gaan ek deur 'n dal van doodskade weer, nogtans sal ek juig en sal ek jubel. En God my redder, en dis waar dit vandaan kom, die Heilige Gees wat binne ons is. Mag elkeen wat hierna luister, mag elkeen wat hierdie gebed hoor en hierdie teksvers lees, mag hulle 'n blydskap ervaar en besef, wow, my omstandighede bepaal nie my liefde, U liefde vir my nie. U seun aan die kruis en die leë graf, dit wys U liefde vir my, en daardeur laat ons blydskap ervaar. Ons dankie daarvoor in Jesus se naam, amen. Ons kuier môre verder, totsiens.